Daar's hy, lekker ou Saterdaggie. Ek hoor dis koud, maar ek het dit nie koud nie. Right, ek het hier nou net so vraag of jou wys hoe bind jy. Ek het hierso, dis nou nie iets wat ek eintlik normaalweg sny nie, maar ek like om so nou en dan in 'n pakkie vir 'n ou ding te sit met die aanbevole ammo, laat hy net kyk wat kry hy uit die bande uit, of dit vir hom werk. Wat ek basically doen is ek sny gewoonlik 'n 22 cm. As hy vasgemaak is en hy's geheg op die velletjie voor, dan is hy so 21, miskien 'n bietjie minder as dit. Maar wat ek nou doen is as ek die bande breër sny, dan doen ek dit. Daai is ek staan hom van die verkeerde kant af. Hierdie is 22 cm. Toe het ek nou hierdie gesny, hulle is nou breër. Toe maak ek hulle, ek het nou net een stel gesny, 25 cm. Dis die verskil wat ek hom gemaak het. 25 cm. Onthou, daar is nou 'n centimeter plus afgebind en so aan. Just for fun. As ek my rekke breër maak, onthou net, dis wat jy ook moet doen. Jy kan nie jou short draw wat jy het, kan jy nie, kykie, wat het jy? Jy het 'n lekker elastisiteit. Hierdie gaan werk vir ou met 'n short draw ook. Dis eintlik, sal ek sê, dis about die beste. Ek hou nie van die 16s en daai goed nie. Ou kan met dit doen, maar dan sit jy jou werkverrigting op daai band bietjie hoog en jou bande hou nie so lank nie. Ek hou van 'n long stretch. Maar right, ek gaan nou hierdie band vat en dan gaan ek gou-gou 'n velletjie opsit en wys hoe doen ek dit. Waar is my ander tangetjie? Ah. Ag nee man. Weet jy? Ek vat hom sommer aan daai tangetjie net so gelyk. Voilà. Jy vat altyd die agterkant van die velletjie, want aan die voorkant is die twee pockets om die bolbearing vas te hou. Anders wat jy kan doen is vou hom net dubbel. Voilà, daar's hy. Right. Hier gaan hy nou. Want dit is die triek wat ek jou eintlik wil wys. 10 mm uit. Rico daai het vir my gesê hy trek 'n lyntjie met 'n pen daar. Maar ja, dis vir my te veel werk. Ek ken al die tunes so van vashou en al die goed. Dan knyp jy hom lekker styf vas daar. OK, hier kom die ander ding nou. Hierdie beentjie hier kan jy stel. Met ander woorde, jy kan hom hier inhak en dan trek jy hom. Dan kry jy daai breedte. Maar kom ons kyk nou iets anders. Kom ons vat hom in die sentergaatjie en dan trek ons hom. Kyk hoe smal trek ek hom nou. Met ander woorde, jy kan besluit wat jy wil doen. Wil jy hom verwrig of wat wil jy doen? Maar ek maak so, ek gaan vir jou wys dit werk ook. Op daai breedte sit ek hom op die eerste latch, nie die tweede een nie. Nou,